Nee maar my mense, gaan kyk wat om jou aangaan. Ek vra vir elke wit mens om in 'n parkeerterrein te gaan sit. Pick n Pay, Shoprite, Checkers, gaan sit in 'n parkeerterrein, hè. Gaan sit daar in jou kar, gaan sit daar in jou bakkie of sit en kyk, né, wat om jou aangaan. Dan kyk jy nou na die swart bedelaars, né. Die swart bedelaars gaan nie daar na 'n swart man toe en sê, "My boss, my black boss, can I please have some money nie? I'm hungry." Nie. Ja, en daai swart man by wie hy gaan bedel, gaan hom reguit, nê, iets toesnou, nê. Begin gewoonlik met 'n K-woord, hè. Hy gaan hom reguit sê, jou fucking sleg K, nê. Gaan vra vir die wit man. Gaan doen jouself hy guns. Gaan sit in 'n parkeerterrein en gaan kyk. Daai swart man gaan nie na sy eie nasie, sy eie soort nie. Hulle vra altyd vir die wit man. My boss, my boss. Nee, my boss. A bread is 5 rand, but I've only got 4.50. Can I have 50 cents? Nee. Daai naai weet, jy het nie net 50 sent nie, ou. Dis hoekom jy jou kom vra. Dan nee, as jy daai brood vir hom gekoop, jy tune nooit, hou jou 4.50 nie, ek sal vir jou 5 rand brood gaan koop. As jy daai 5 rand brood uitbring vir hom gee, nee. Dan spring hy op en af en sê, no, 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 I did not want the fucking 5 rand bread. I want meat. Maar hy het my gevra vir 'n brood, hy het 4.50, hy soek 50 sent. Ek het hom gesê, hou jou 4.50, koop hom 'n brood en dan as ek die brood vir hom bring, dan fucking spring hy op en af en hy trap hy brood plat. Daai brood wat ek gekoop het by Pick n Pay of by Checkers of by Shoprite. Sit in jou kar, gaan kyk wat doen daai swart bedelaars. Hulle vra nie vir hulle swart mense vir geld nie. Hulle hardloop altyd na die wit man toe. Oh my boss, oh my boss, please, please. Selfs die wit mense doen dit ook, hè. Die wit bedelaars, hè. Daai mense kies om daai armoede te lewe, nê. Nou wil jy vir my vra hoekom. Daai wit man wat bedel, nê. Hy verdien 7 tot 9.000 rand per dag, nê. En hy betaal 0 sente tax terug na SARS toe, nê. Hy worry nie oor sy wie hy is nie. Hy sal gaan staan en bedel vir daai 0 sent tax wat hy elke dag vat, nê. Kargaard. Gaan kyk wat gebeur. Gaan doen jouself 'n guns. Gaan sit by enige parkeerarea, Checkers, Shoprite, gaan sit daar, Pick n Pay se parking, gaan sit daar en kyk wat the fuck gebeur. En hier sit jy en jy wil my stry, maar jy is dom, jy is stupid, jy sien dit nie. Jy sien mampara jy. Nee. Gaan doen dit. Ek dare jou, ek double fucking dare jou, ek dare jou om dit te gaan doen, wit man. Gaan kyk wat gaan aan.